Elke hond kry sy dag en vandag is haar. Dit sal die laaste keer wees wat enigiemand met haar skoor soek. Sy was nog nooit so reg om hulle aan te vat nie. Nog het 'n paar minute. Dan is hulle hier. Dan sal sy hulle wys. Carpe diem, gryp die dag en dis wat sy gaan doen.